hierdie week op Joel. Kom ons nou welkom die skreeusnaakse, sexy, hemelbesem, Vanessa Marie de Toit. Hey, die view is great van hierbo. Okay. Kom ons nou stop met die kort grappies. Wat is die weirdste ding wat 'n fan al vir jou gesê het? Wil jy my pa date? My ma het die bang kinders groot gemaak hê. Sy maak groot kinders bang. Dis Joel, vrijdagavond om 7:30, net hier op kykNET en Kie.